welkom by ons laaste potgooi vir die week in ons sabbatskool les, waar ons kyk na les 8, die disippels leer by Jesus deel 2. Vandag se les vir donderdag 22 Augustus is, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En handel oor Markus 10 vers 46 tot 52. Kom ons lees dit. Markus 10 vanaf vers 46. En hulle het in Jericho gekom, en toe hy en sy disippels en 'n aansienlike skare uit Jericho uitgaan, sit die blinde man Bartimeus, die seun van Timeus, langs die pad en bedel. En toe hy hoor dat het Jesus die Nazarener was, begin hy om uitroep te sê, Seun van David, Jesus, wees my barmhartig. En baie het hom bestraf, dat hy moet stil bly, maar hy het al hoe harder uitgeroep, Seun van David, wees my barmhartig. Toe gaan Jesus staan en sê dat hy geroep moes word. En hulle roep die blinde man en sê vir hom, hou goeie moed, staan op, hy roep jou. En hy gooi sy oorkleed af, staan op en kom na Jesus toe. En Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelik het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Wat 'n kontras sien ons hier teenoor die man wat nie van sy rykdom kon afsien om Jesus te volg nie, en hier wat ons lees van hierdie blinde man. Die enigste besitting wat hierdie man by hom gehad het, was sy bokkleed. Volgens die Bybel en Joodse wet, mag jy nooit 'n mens se bokkleed van hulle afgevat het nie. Die bokkleed was gebruik om jou te bedek as klere en ook as 'n kombers waaronder jy slaap. Hierdie baie kosbare besitting was sy enigste, en hy het dit net daar agtergelaat, toe hy hoor dat Jesus hom roep. Duidelik was sy hart, in teenstelling met die ander man, in vroeër die week se les, was hierdie blinde man se hart opreg. Sy geloof in wie Jesus is, is ook duidelik in hoe hy Jesus noem, Seun van David, wat slegs op die Messias van toepassing was. Toch het die ander hom nie waardig geag om die aandag van Jesus te geniet nie. Hy is beskou as 'n beslommernis, 'n verleentheid, net soos die samelewing vandag minder bevoorregtes beskou. Wanneer ons na mense kyk, is ons verblind deur die uiterlike, maar God ken en sien die binneste. Ek wou die Here van jongs af dien, maar baie mense en selfs predikante het my nie waardig geag om dit te doen nie. En vir baie jare was ek hier toegelaat om my hartsbegeerte om Jesus te dien deur diens aan sy kerk uit te leef nie. Is daar so iemand in jou gemeente? Iemand wat die Here wil dien, maar nie toegelaat word nie? Of toegerus word om dit te kan doen nie? So kan ons Satan help om te keer dat siele gered word. Want mense wat nie deur ander lede of predikante bereik kan word nie, kan deur daardie persoon moontlik bereik word. Vader, asseblief, help my om ander deur Jesus se oë te sien, dat ons nie in u pad sal staan as gevolg van ons blindheid nie, maar genees eerder ons blindheid, asseblief Vader, in Jesus se naam, Amen. Baie dankie dat jy hierdie week saam geluister het, en ek hoop u verhouding tot God en diens tot sy kerk kon verdiep in die week se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.